Goedemorgen en vanochtend groet ek julle weer hier van die walle van die Groot Rivier, soos wat het oude gewoonte maar die geval is. En in my praatjie van gister, waar ek onder andere gepraat het, dat mense moet ook besluit waar hulle staan, waar ek gesê het, ons is ons eie grootste vijand, het daar een paar interessante opmerkings naar vore gekom. En onder andere daar skryf een persoon dat, hoekom sê ek niks oor die brandstofprys nie? Daar is ook sekerlik vraag wat mense vraag rondom, hoekom sê ek nooit eindelijk iets oor die nieuwe wereldorde nie? Hoekom sê ek nooit iets oor die inenting nie? En daai type van goed nie? En dis vir my eenvoudig, dat al hierdie goed, die verhoogde brandstofprys aan die een kant, lei tot 'n ekonomiese implikasie in Suid-Afrika, wat weer eens 'n versnelde effek gaan hê op die val van die ekonomie. Die nuwe wêreldorde, se hele konsep van hoe die wêreld moet lyk vorentoe, die beheer wat hulle wil toepas, die paspoort wat jy moet hê, wat alles aangeteken is sodat jy jou kan monitor, en die inspuiting om die hoeveelheid lewens op aarde te verminder. En ek is nie 'n kenner op die gebied van inentings nie, en daarom weerhou ek my daarvan. Dit is wel my keuse om nie ingeënt te word nie, en dit is sekerlik goed so. Maar die punt waarby ek kom, al hierdie goed, dra net by tot die erns van ons situasie, waarin ons as boerevolk verkeer. Dis alles bydraande faktore. Dis alles faktore wat ons kan forceer tot die punt waar ons na onsself moet kyk, waar ons oor die rooi lyn beweeg, waar ons moet sê, nou is genoeg genoeg. Ja, al die acties wat hulle uitvoer, al die planne wat hulle uitdink, skep 'n ver af indirekte bedreiging vir ons, net soos wat die oorlog in Oekraïne en in Rusland vir ons 'n bedreiging skep, ergens ondertoe, langs die pad af. Maar, dis baie belangrik om te kyk waarheen gaan die oorlog in Europa. Terwyl daar baie wêreldleiers is wat beginne praat rondom onderhandelende skikking, dat hulle moet vredesamesprekings hou en alles wat daarmee saamgaan, sien ons dat van Amerikaanse en Britse kant af was daar nog geen poging om vrede te bewerkstellig nie. Inteendeel stook hulle die oorlog. Hulle het nou weer, dis $40 biljoen vir Oekraïne gegee en nou weer medium afstand missiele van 'n verdere $700 miljoen. Nou dit is petrol wat jy op die vuur in Oos-Europa gooi. Dit is petrol wat jy op die woede van die mense gooi. En dit kan net tot 'n eskalering lei en nie in 'n afname nie. Ons moet mooi gaan kyk dat Amerika as 'n eenheid, as 'n land, nie in Oekraïne die oorheersing of kom ons sê 'n dominerende posisie kan kry om vanuit 'n posisie van mag te onderhandel vir vrede nie. En hoe meer wapens hulle in Oekraïne instoot, hoe harder gaan Rusland se teenreaksie in die proses wees. Nou dit wat daar gebeur, het 'n groot rol op ons lewens as wat die gemiddelde mens besef. Want mense vra baie kere die vraag, maar wat gaan die wêreld doen as daar geweld in Suid-Afrika uitbreek?
As allergie in Suid-Afrika uitbreek en ons beweeg in die posisie in waar ons onsself moet kan verdedig, wat gaan die wêreld sê? Die vraag is, wat gaan in Rusland gebeur? As dit uitloop op 'n wêreldoorlog, dan is daar nie 'n wêreld om te sien wat in Suid-Afrika gebeur nie. Dan is daar nie 'n wêreld om vir ons voor te skryf nie, of om dit te verhoed wat in Suid-Afrika gebeur nie. Weer eens sal dit bydra tot die feit dat die ANC nie verdere finansiële steun vanuit die wêreld gaan ontvang nie, wat weer eens die proses van verval in Suid-Afrika gaan bespoedig. So ja, daar is alles faktore wat daar buite sit, wat dieselfde bedreiging uiteindelik vir ons inhou. Maak nie saak wat die scenario is en hoe dit afspeel nie, die eindresultaat vir my en jou gaan precies dieselfde wees. Ons gaan die slagoffers van geweld en anargie in Suid-Afrika wees, en daarvan af gaan ons nie wegkom nie. Dit maak nie saak, dit het vir my geen sin om te kyk na die brandstofpryse en daaroor debat te voer nie. Ja, dit maak mense kwaad. Ja, dit begin sekere goed, maar die eindresultaat vir ons bly steeds dieselfde. As ons na die verskillende scenario's gaan kyk, wat sneller meganismes kan wees in die uitbreek van geweld en anargie in Suid-Afrika, dan is daar baie, maar dit help nie ons fokus op een nie, ons moet na almal kyk, sodat ons ingeligte besluite kan neem wanneer dit nodig is om sekere besluite te neem. So ek moet wyd kyk, wêreldwyd kyk, so ja, dit is ongemaklik dat brandstofpryse weer opgaan, dit gaan bydra tot probleme vorentoe, en so ook die inenting, wat het ook al gaan bereik op die ou einde van dag, wat die nuwe wêreldoorlog beoog. Op die ou einde van die dag moet ons eers sien of die nuwe wêreldoorlog, nuwe wêreldorde in stand gaan kom as daar 'n wêreldoorlog uitbreek, en indien Putin dalk sterker uitkom as wat hy in hierdie oorlog ingegaan het. En ek is nie noodwendige Putin man nie, maar die feite van die saak is, as Ukraine dan besig is om te wen, hoekom verloor hulle grond? As Ukraine dan besig is om hierdie oorlog teen Rusland te wen, hoekom benodig hulle nog toerusting? Dit maak nie sin uit nie. So, hierdie media beïnvloeding wat ons gehad het, wat ons ten opsigte van alles verkeerd adviseer en beïnvloed, is dit belangrik om na realiteite te gaan kyk. En ongeag wat, weer eens, vir ek en jou as eenvoudige Afrikaner mense, hier in die suidpunt van Afrika, gaan dit op 'n oorlewingsstryd uitloop. Waar ons behoud in ons getalle lê, waar ons behoud in groepering lê, in deeglike beplanning, in kundigheid, maar grootendeels deur gereed te wees om hier in jou verstand alreeds die hele situasie te verwerk, te aanvaar het dat die kom traumatiese uitdagings vir ons as volk, en ek en jy moet dit ook besef. So wanneer ek op sekere goed nie fokus nie, of nie daaroor praat nie, beteken dit nie, ek neem dit nie in ag nie, maar dit is net 'n klein gedeeltekie van 'n groter probleem, en kom ons kyk groot. Ek het oor die afgelope 2 jaar baie daaroor gepraat, dat ons moet groter dink, groter dink as net jouself, groter dink as jou en jou gemeenskap, jou en jou familie. Dink volk, dink nasie,
dink land. Dink almal, ons mense, moet op die ou einde van die dag kan veilig wees. En dus Suidland verdediging sy uitgangspunt. Ons berei voor vir ons mense, almal van hulle. Of jy saamstem en of jy nie saamstem nie, het maak nie saak nie. Jy is steeds welkom. Want vir 'n volk om te oorleef, moet daar eers mense oorleef. Ons kan nadat alles verby is, kan ons weer verskil. Dan kan ons weer 27 verskillende kerke stig. Dan kan ons weer wat doen. Ek dink nie ons moet dit toelaat nie. Maar eers moet ons daar kom. En eers wanneer ons deur die probleem gekom het, ons het die bedreiging die hoof gebied, ons het daarin geslaag om vir ons mense genoegsame voedsel te produseer op 'n nasionale vlak, om wet en orde op 'n nasionale vlak te herstel, eers dan kan ons aandag gee aan ons verskille en aan die kleine goedjies wat tot 'n groter probleem bydra. Maar dis nou my afsluitingsboodskap, bietjie kort, en so aan volgende week wil ek nou met julle kyk om dalk 'n reeks te doen rondom die beginsels van suksesvolle oorlewing. Om daarna te kyk, om weer so 'n 5-dae reeksie te maak. Maar dit gaan nêrens insluit oor hoe gaar jy kos op nie. Dit gaan nêrens insluit oor hoe doen jy dit of hoe doen jy dat nie. Dit gaan oor die beginsels wat toegepas moet word om te verseker dat ons as 'n volk kan oorleef. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie. Dis naweek, ek sien julle maandagoggend. En terwyl julle nou hier kyk, gaan daar, as julle nog nie ingeteken het op die kanaal nie, teken in en druk die like knoppie, want dis daai likes is baie belangrik, want dit versprei die kanaal. Dit help nie jy doen iets op 'n ander platform, jy like byvoorbeeld die plasing op Facebook nie, jy moet hom hier by YouTube like, want dis wat die algoritme beïnvloed. Maar 'n lekker dag vir julle en 'n lekker naweek.